Daar is 'n goeie dag en welkom hier by In en Om Weskus. Ons sit hier so vandag in ons kantoor hier in St Helena Bay en ons gesels met Nikki van Jump and Grill. Nikki, baie welkom hier so. Baie dankie, ek waardeer. Dankie vir die nooi. Geen probleem. Nou Nikki, vertel ons, wat behels Jump and Grill alles? So Jump and Grill is basies 'n entertainment service. Ek het verhuur springkastele uit en spitbraaie en ons reël events. So ja, op die oomblik het ek 9 springkastele, ons het 4 spitbraaie. Ons groei al wel. Ek groei al vandat ek 17 jaar oud is. Ek het begin met so 5 springkastele. So ja, sover gaan dit alright. Okay, so dit is in die entertainment kant, as jy dit so kan stel. Nou Nikki, hoe lank doen jy dit al? Ek het begin toe ek 17 jaar oud was, toe ek nog in skool was. Ek het net besluit ek wil my eie besigheid begin en ek het obviously nie genoeg kapitaal gehad daarvoor nie. En met die hulp van sekere mense wat vir my geld kon leen wat ek obviously moes terugbetaal net om start-up capital te kry, het ek begin toe ek nog in skool was en ek het toe uit skool uit gedrop. Ek het nie skool klaar gemaak nie, maar ja, so ek doen dit nou al vir so 3 jaar om en by. Oh wow. En jy het letterlik nou al 9, het jy gesê 9 springkastele en 4 spitbraaie geakkumuleer. En hoe werk die besigheid? Kan iemand jou net kontak en sê, hoor jy, ek het 'n verjaarsdagpartytjie of ek het 'n family gathering, kom hou vir my 'n spitbraai of ek soek 'n springkasteel, of hoe werk dit? Ja, dis so maklik soos dit. Ek adverteer op Facebook en WhatsApp en die mense kan my net kontak. Hulle sê vir my presies wat hulle wil hê en ek maak seker hulle kry dit. So as hulle vir my sê hulle soek 'n spit of hulle soek iemand wat vir hulle spit, dan kry ek daai persoon of ek sal dit self gaan doen. En as hulle springkastele soek, dan reël ek net dit vir hulle en ja, dis so maklik soos dit. Nice. En dan watse reeks van springkastele het jy? Oh, ek het 'n paar. Ek het slip and slides, ek het springkastele wat gebrand is soos Minions, Spider-Man, so enigiets wat gebrand is. As jy custom branding wil opsit, kan ek goed laat print en daar opsit. So ja. Oh wow, so jy kan dit letterlik tot die tema maak. Ja. Wat die verjaarspartytjie of wat ook al is. Ja. En dan jou spitbraaie. Is daar 'n spesifieke vleis waarin jy belangstel? Is dit preference van die mense wat hulle sê of hoe werk dit? Hulle kan enigiets daarin druk wat hulle wil. Ek het customizable hokkies waarin hulle goed kan sit. So hulle kan vark, hulle kan hoender, enigiets. Hulle kan met kole, dit werk met gas, maar hulle kan, ek het coal trays ook, so hulle kan met kole ook spit. Ja. Nou hoe kan die mense jou kontak, asook het jy e-mailadres, Instagram, Facebook, al daai lekker dinge? Ek het ja, ek het Facebook is Jump and Grill. My nommer is 071 673 8491. Julle kan my sommer net kontak op WhatsApp. En ja, dis waarop ek adverteer. Daar sê. Nikki, ek sê vir jou baie dankie dat jy vandag hier so by ons bank kom sit het en met ons gesels het. Ek waardeer dit, baie dankie. Daar sê, geen probleem. Cheers.